Ons lees vanoggend saam uit Lukas 7 vanaf vers 36. Een van die fariseërs het hom genooi om by hom te kom eet. Hy het toe in die huis van die fariseer ingegaan en aan tafel plek ingeneem. Een sekere vrou in die dorp wat een sondige lewe gelei het, het gehoor dat hy in die fariseerse huis aan tafel was. Sy bring toe een albaste flesie met reukolie en gaan staan achter Jesus by sy voete en huil, sodat haar trane op sy voete begin drip het. Daarna het sy sy voete met haar hare afgedroog, hulle gesoen en met reukolie gesalf. Toe die fariseer wat hom genooi het dit sien, sê hy vir homself, hy, as hy 'n profeet was, sou toch geweet het wie en watter soort vrou dit is wat aan hom raak, dat sy 'n sondares is. Maar Jesus spreek hom aan en sê, Simon, ek het iets om vir jou te sê. Meneer, sê dit maar, antwoord hy. Jesus sê toe, twee mense was in die skuld by 'n geldskieter. Die een het 500 rand geskuld en die ander 50. Omdat hulle niks gehad het om hier te betaal nie, het hy die skuld vir albei kwyt geskel. Wie van hulle sal hom die meeste liefde bewys? Simon antwoord, ek veronderstel die een vir wie hy die meeste skuld, die meeste kwyt geskel het. Jou antwoord is heeltemal reg, sê Jesus. En hy draai na die vrou toe en sê verder vir Simon, sien jy hierdie vrou, ek het in jou huis gekom, en jy, water vir my voete het jy my nie gegee nie, maar sy, met haar trane het sy my voete nat gemaak, en met haar hare het sy dit afgedroog. 'N soen het jy my nie gegee nie, maar sy het nadat sy hier ingekom het nie opgehou om my voete te soen nie. My kop, het jy nie eens met olie gesalf nie. Sy het my voete met reukolie gesalf. Ek sê vir jou, omdat haar sondes wat baie is, vergewe is, daarom bewys sy baie liefde. Maar hy vir wie min vergewe is, bewys min liefde. En Jesus sê vir haar, jou sondes is vergewe. Toe begin die wat saam aan tafel was onder mekaar sê, wie is hierdie man dat hy self sondes vergewe? Maar Jesus sê vir die vrou, jou geloof het jou gered, gaan in vrede. In die gedeelte het ons die verhaal van die vrou wat by Jesus gekniel het, om hom te aanbid. Haar naam word nie genoem nie, en mens lei af, sy het nie 'n woord gesê nie. Toch was haar aanbidding so, dat Jesus dit as 'n voorbeeld gebruik het, om 'n baie belangrike godsdienstige leier reg te help. Die verhaal begin met die fariseer, sy naam was Simon. Hy het vir Jesus uitgenooi om by hom te kom eet. Hoekom weet ons nie? Maar Jesus het die uitnodiging aangeneem. Dit lyk nie of Simon in Jesus geglo het of eintlik enige respek regtig vir hom gehad het of vir hom omgegee het nie. Want hy het nie die gebruikelike gasvryheid wat aan gaste betoon is aan Jesus betoon nie. Dit lyk amper asof hy doelbewus ongeskik was teenoor Jesus. Jesus was nie soos die gebruik was met 'n soen gegroet as die gas nie. Simon het ook nie vir Jesus water gegee om sy voete mee te was toe hy inkom het. Hy het ook nie
olie of reekolie op Jezus' kop uitgegiet soos die gebruik was vir eregaste nie. Maar toe kom haar een vrou die vertrek binnen. Sy het van Jezus gehoor. En gehoor hy is een vriend van sondaars. En sy was degelijk bewust daarvan dat sy een sondaar was. Sy het een slechte naam gehad. Een mens lei af dat sy een prostituut was, al word het nie gesê nie. Nou lees ons in vers 38, sy bring toe een albaste flesie met reekolie en gaan staan achter Jezus by sy voete en huil, zodat haar trane op sy voete begin drip het. Daarna het sy sy voete met haar trane afgedroog, hulle gesoen en met reekolie gesalf. Sy het so gehuil, dat haar trane wat so baie was, op Jezus se voete wat vol stof was, geval het. In haar verleentheid het sy iets gesoek om het mee af te droog, en al wat sy kon kry was haar hare. En nou stel een mens jou die toneel voor, hoe meer sy afdroog, hoe meer het sy gehuil. En toe sy Jezus sy voete begin soen, weer en weer. En er was niks eroties aan haar optrede. Dit gaan hier om iets heeltemal anders. Dit gaan oor een mens wat bewus geword het van haar sonde en haar sondigheid. En wat daarna by Jezus genade in verlossing gevind het. Sy het onbeskaamd gehuil. En haar nees het seker ook geloop, soos wat die mense nees loop, as hy so baie huil. En haar hare moes een mengsel gewees het van modder en traan, stof en traan. Ek dink, as ons wat nou ordentlik is, dit aanskou het, sy ons gesê het, soos die Engelse sê, dis embarrassing. Maar die geur van die reekolie wat sy aan Jezus' voete gesmeer het, het die vertrek gevul. En allemaal wat daar was, so baie degelijk bewus gewees het van haar optrede. En toes alle oë op Jezus gerig. Wat sou hy doen? Ons sien hom dat hy nie verlee is oor haar optrede nie. En hy was nie ontsteld oor haar vertoon van liefde en toewyding aan hom nie. Wat sy gedoen het, het sy besonder goed gedoen. Sy het Jezus aanbid. En haar optrede moes nogal baie van haar gevra het. Die fles reekolie sou duur gewees het. Sy het voor Jezus gebuig en sy voete gewas en droog gemaak en gesoen. En allemaal wat na haar gekyk het, sou gewonder het, wat gaan we die vrou aan? Hulle sou heel moontlik minagtend na haar gekyk het, dalk was daar van hulle wat haar gespot het. Sy was nie een genooide nie. En Simon wou haar nie daar heen nie. Hulle kon haar uitgegooi het. Maar dit het nie gebeur nie. Haar begeerte om vir Jezus te dien en te aanbid was groter as enige vrees wat sy vir mense kon hê of wat hulle sou sê. En vir haar was alles die moeite werd. Simon se reaksie kry ons in vers 39. Toe die fariseer wat om dit genooi het, dit sien, sê vir homself, hy, as hy 'n profeet was, sou toch geweet het wie en wat soort vrou dit is wat aan hom raak, dat sy 'n sondares is. Hier was Simon besig om 'n oordeel te vel oor Jezus en die vrou. Sy logika het so gewerk. As Jezus 'n profeet was, dan sou hy mos nou mense se karakter geken het.
En als Jezus ons nou geweet het, hierdie vrou se sondaar, dan sy ons nou niks met haar te doen wou gehad het. En als Jezus een ware leermeester was, dan zou hy nie hierdie vrou toegelaat het om aan hom te raak nie. As hy een profeet was, zou hy nie hierdie ontoelaatbare gedrag toegelaat het. Maar die probleem met menselijke logica, als het bij Jezus Christus komt, is hetzelfde als je probleem met rekenaars. Dit wat je in die rekenaar uitkrijgt, of uit die rekenaar krijgt, is afhankelijk van wat je in die rekenaar inzet. Simon's logica was gebaseerd op het klomp valse aannames. Hy het gedink, Jezus is dalk een profeet. Maar Jezus was veel meer, hy is die seun van God. Simon het die verkeerde aanname gemaakt, toe hy gedink het, Jezus weet nie wie die vrou is nie. Jezus het nie net haar karakter geken nie. Hy het ook geweet wat Simon dink. Simon se gevolgtrekking was dus helemaal verkeerd. Jezus het nie die vrou verwerp nie, juist omdat hy geweet het wie en wat sy was. Jezus wys toe vir Simon, hy weet wat hy dink, maar wat hy nie gesê het. En daarom het hy na hom toe gedraai en gesê, Simon, ek het iets om vir jou te sê. Soos ek dink die Here baie keer vir ons met ons aannames, baie keer so verkeerd is. Ook iets het om te sê. Jy sien, daar is net twee soorte sondaars op hierdie aarde. En elkeen van ons wat hier sit, val in een van daardie twee groepe. Daar is sondaars wat weet hulle sondaars, wat daarmee na die Here toe gaan. En dan is daar sondaars wat nie weet hulle sondaars nie, of wat het nie wil weet. Maar daarna gaan Jezus en hy gee vir Simon sekere beginsels wat vandag nog geld. En hy vertel een story om dit te verduidelik in vers 41 en 42. Twee mense was in die skuld by een geldskieter. Die een het 500 rand geskuld en die ander 50. Omdat hulle niks gehad het om hierdie skuld mee te betaal nie, het die geldskieter die skuld vir albei afgeskryf. En dan vraag Jezus, wie van hulle sal nou die meeste liefde aan daardie geldskieter bewys? In die oorspronkelijke tekst staan daar dat die geld eenheid denarii was. Nou 50 denarii was omtrent 2 maande se salaris. En 500 denarii amper 2 jaar se salaris. Het was een groot skuld. En as een mens nou in acht neem, die mense in daardie tyd meestal een sikkel bestaan gevoer het, en skaars kon oorleef, dan was hulle nie nood. Maar al was daar nou sulke groot verskille in die twee bedrae wat geskuld is, moet ons onthou, hier staan, nie een van die twee kon hulle skuld betaal nie. En net soos hierdie twee manne, staan ons ook geestelik in die skuld by God. En nie een van ons kan ons skuld by God betaal nie. In die verhaal wat Jezus vertel het, het die geldskieter albei sy skuld afgeskryf. En toe vraag Jezus vir Simon, wie van hulle sal hom die meeste liefde bewys? En hy antwoord, ek veronderstel die een vir wie hy die meeste kwytgeskeld het. Waarop Jezus vir hom sê, jy is heeltemal reg. Wie die meeste bewus is van sy eie sonde, of haar eie sonde, en wat God afgeskryf het,
sal die meeste dankbaar wees. Mense met wie ons baie keer niks te doen wil hê nie, is die mense wat ons baie keer beskaam, wanneer hulle tot bekering kom en Jesus Christus as hulle Here en Verlosser ontmoet. As jy regtig besef wat die Here Jesus vir jou aan die kruis gedoen het, dan kan jy nie anders as om ongelooflik dankbaar te wees teenoor hom nie. Soos die mense in die story, sou jy en ek ook nooit ons skuld kon betaal nie. Nie ons skuld voor God nie. Maar die goeie nuus is nou vanmôre, sy genade is beskikbaar vir elkeen van ons, vir alle mense. Maar jy moet ook nou raak sien, en dit is belangrik, hierdie genade is nie verniet nie. Vergifnis en genade kos altyd iets. Hierdie geldskieter het 550 denarii verloor, toe hierdie twee mense wat hom geld geskuld het, sy skuld afgeskryf het. Dit het vir God, wat absoluut regverdig is, die lewe van sy seun aan 'n kruis gevra, om vir een van my te kon sê, jou sonde is vergewe. Die prys vir die sonde moes betaal word, want jy sien, God sien nooit sonde oor nie. Jesus Christus het daardie prys vir ons sonde betaal en vir jou en my te red. Simon, die fariseer, die sondaar uit die hoër Joodse klas, het dieselfde probleem gehad as die lae prostituut. Nog hy nog die vrou kon vir hulle sonde betaal of hulle skuld betaal. Hulle kon net gered word deur die genade van die Here Jesus Christus. Nadat Simon nou die vraag geantwoord het of wie die dankbaarste sou wees, doen Jesus iets wat ons baie maklik kan mislees. Hy het omgedraai sodat hy na die vrou gekyk het wat by sy voete staan. Die enigste verklaring hiervoor kan wees, dat die mense op daardie tyd op hulle sy, so op 'n kussing sou gelê en eet het. Met hulle koppe na binne, so in 'n sirkel, en die voete dan na buite. So was Jesus se rug na die vrou toe gekeer, toe sy sy voete gewas het met haar trane. Want sy aandag was by sy gasheer, Simon. Maar daarna draai hy om na die vrou toe en hy gee sy aandag aan haar as 'n teken dat hy haar aanvaar het. Maar hy praat steeds met Simon. In die proses is sy rug nou op Simon gedraai in vers 44. Simon het sy rug gedraai op die vrou oor wie sy was. Nou gebruik Jesus hierdie vrou om vir Simon te verduidelik hoe genade werk. Jesus se liggaamstaal sê, ek het hierdie vrou wat 'n sondaar was, uit genade aanvaar. Vir Simon agter sy rug sê hy, sien jy hierdie vrou? Ek het in jou huis gekom, en jy, water vir my voete het jy my nie gegee nie. Maar sy met haar trane het sy my voete nat gemaak en met haar hare het sy dit afgedroog. 'N soen het jy my nie gegee nie. Maar sy het vandat sy hier gekom het, nie opgehou om my voete te soen nie. My kop het jy nie eens met olie gesalf nie. Sy het my voete met reukolie gesalf. Hierdie vrou met haar groot sonde het vir Jesus gedoen wat Simon nie bereid was om te doen nie.
Simon het die basisse reëls van gasvryheid teenoor Jesus doelbewus geïgnoreer. En Jesus het sy belediging ook geïgnoreer en die uitnodiging aangeneem. Jesus het dit geïgnoreer dat hy sulke swak maniere gehad het, want hy sy doel was om mense van hulle sonde te kom vergewe. Die vrou se optrede was nie maar net uit gewone vriendelijkheid. Het was dare van berou en aanbidding. Sy het in geloof na Jesus toe gekom dat hy haar sonde moet vergewe. En sy is nie teleurgestel nie. Sy moes aangevoel het dat hy haar aanvaar het. Haar verligting is sigbaar in haar skaamtelose aanbidding en vereering van Jesus. Wanneer is een mens in hierdie lewe op jou gelukkigste? Ek dink dis die dag wanneer jy besef, die Heere Jesus het my skuld vergewe. Ek is vry van my sonde en my skande. Jesus het geweet waarom daar die vrou so opgetree het. Daarom sê hy vir Simon in vers 47, ek sê vir jou, omdat haar sondes baie is, wat baie is vergewe is, daarom bewys hy baie liefde. Maar hy vir wie min vergewe is, bewys min liefde. Hierdie vrou het groot liefde aan Jesus bewys, omdat sy uit genade vergewe is. Haar geloof in Jesus Christus het haar gered. U weet dat u en God en ek en God weet waar ons met God staan. Wanneer dinge tussen ons en God nie reg is, kan ons regtig die vrymoedigheid neem om te sê, Here, hier is ek. Ek is 'n arme sondaar. Wees my genadig. En sy genade is so groot dat hy ons elke keer vergewe. Maar nou is die punt. Jou lewe vir hom sal wys hoeveel van hierdie genade jy verstaan. Amen. Hemelse Vader, ons is jammer vir die kere wat ons dink ons is beter as ander mense. Ons is jammer vir die kere wat ons u in ons lewe hanteer, soos wat Simon vir Jesus hanteer het, by daardie ete. Ons wil maar net vanmôre voor u kom buig met ons lewens. Die skuld van ons gedagtes en wat ons doen teenoor ander mense en die manier waarop ons u aanbid. En dit is vanmôre goed om te weet, wanneer ons met ons skuld en ons sonde na u toe kom, dan vergewe u vir ons grensloos. Help vir elkeen van ons, dat ons erns sal maak met ons verhouding met u, en met ons lewe voor u, Heilige Gees, help ons om iets te verstaan van die ongelooflike liefde en genade wat God aan ons bewys het. Gee dat dit ons so sal raak, dat ons nie anders sal kan as om in aanbidding voor u te buig en u te eer as die Here van ons lewe nie. Ons vra dit in die naam van Jesus Christus die Here. Amen.